Goeiedag kykers en lesers, baie welkom by hierdie week se uitgawe van ons newsbulletin. Welcome viewers and readers to this week's news bulletin. You will find that we indeed have a lot to talk about. Will you in your own time please study the newspaper and see all that's interesting material. Ons kop af met ons voorblad. Hierdie week een van die rare stories wat Rustenburg so af en toe tref. 'n Seekoei het die Krondal gemeenskap op hol en is maandagoggend vroeg, kort na 8, reg langs die N4 by die Krondal afrit van die N4 opgemerk, asof dit wag vir verkeer om verby te gaan voordat dit die pad oorsteek. Gelukkig niks ernstigs plaasgevind, daar was geen voorval nie. Die seekoei het blykbaar daarin geslaag om die oorkant van die pad te bereik en het sy weg daarna na 'n dam in die Krondal omgewing gevind waar dit vermoedelik nog steeds skuil. Ons hoop die dier word voorlopig met rus gelaat en ons hoop dat daar is 'n gelukkige einde aan hierdie storie, dat dit nie 'n onnodige skiet of vang of die dood van die seekoei gaan kos om die gemeenskap te beveilig nie. Ons diere is inderwaarheid almal vir ons kosbaar en dit is 'n aanwinst vir ons gemeenskap. Ons hou die storie met belangstelling dop en ons sien wat gebeur vorentoe. Readers' views on page 2 of this week's edition. The Northwest Police has had a medal parade in Potchefstroom for members serving long periods of many years. Several police officers were honoured with grand medals and the like, and at the same time the police announced the success of Operation Chanela, the latest of that it is, and give us the assurance that crime will not be tolerated in the Northwest Province, according to Lieutenant General Selo Quena of the Northwest Police. We go on to page 3, waar ons dan nou oorgaan na die 'n voorval van gepoogde voertuigkaping rooftog wat skeef geloop het en 'n nou aankoming vir 'n baie bekende plaaslike sakeman en vrou. Die hele storie op bladsy 3, lang storie van mense wat baie nou ontkoming gehad het. Dis duidelik dat bende rowers die sakeman, sy persoonlike eiendom, sy selfoon, sy beursie, sy kontakbesonderhede, asook die van die sakevrou en die man se Toyota 4x4 bakkie geteken het, maar nie daarin kon slaag omdat hulle bose planne weg te kom nie en uiteindelik die aftog moes blaas. Toevallig ken ons die slagoffers baie goed en is baie bly om te verneem dat hulle relatief vlug daarvan afgekom het, behalwe natuurlik 'n baie groot skok. Viewers, readers, you will know obviously that there's been a water shortage in the Rustenburg region for at least the past 2 weeks. This week, on Tuesday, the Rustenburg municipality has had a media briefing where it has shared the problems associated with the water crisis, the problems associated with the Barnard's Vlei Reservoir among the Mooinooi koppies, and what gave way to the widespread shortage of water in and around the Rustenburg region. The municipality has also apologized for the inconvenience caused and called for the patience of consumers. This is apparently going to continue for quite some time. You need to go and see where you can get away with water, where you can buy water, where you can borrow water, if you can put it that way. See that, help yourself, otherwise you're going to wait and you're going to be massively inconvenienced without water. On page 4 this week, we have taken the trouble to investigate in our neighborhood. As far as Rustenburg Health is concerned, that is in Eastern Industrial, as it is called, in the area of the Rustenburg SPCA, College Panel Beaters, the Rustenburg Fuel Depot. We have attempted to photograph a number of dangerous and bad potholes in the area. Unfortunately, as it stands, we
we couldn't even manage to photograph half of the existing potholes in this area. And then we must also add that potholes are right throughout Rustenburg. The situation is really bad, and it should be obvious to anyone visiting the area that the Rustenburg municipality probably doesn't give much, doesn't care much for the needs of the motoring public in this town. There's always money for salary increases to councillors, but for the necessary upkeep and maintenance of important infrastructure, there's never enough money. Read the full story in page 4. Also this week on page 4, how much more for a tank of petrol? It is no news that petrol has gone up at 12 o'clock on Tuesday night. We have the new tariffs in this week's edition, and you can work out for yourself how much it's going to cost you and how far you will get to that. At the same time, on page 4, the boyfriend of a young girl who was murdered by her boyfriend because of jealousy was sentenced to 15 years imprisonment for the murder of his girlfriend. Another man was arrested with his dad's firearm, which he carried around. Of course, he was unlicensed. The firearm is licensed indeed, but not by the carrier of the weapon. And then another criminal was sentenced to effective jail term of 18 years. Read all about this on page 5 of this edition. Dan weer 'n storie wat by Buffelspoort plaasgevind het. Die Rustenburg Gemeenskapskerk se jaarlikse Buffelspoort Karnaval. Ons opskrif sê die karnaval, die Buffelspoort Karnaval was 'n bal van 'n fees. Ons wil sê honderde, duisende mense het opgeruk na die Buffelspoort Karnaval. Heeldag in die son en in die pret baljaar, koeldrank gekoop, lekker kos geniet, 'n drankie of 2 geniet, vermaak vir die kinders, allerlei mooi goed by stalletjies om te koop, om te kyk, om te geniet. Die weersiens van vriende, kollegas, bekendes, ou bekendes, nuwe vriende. Dit was voorwaar 'n dag van feesvieringe en die enigste probleem van die dag was 'n bietjie baie warm. Sonbrandmiddel het soms gehelp, 'n hoed hier en daar het gehelp, maar nogtans het ons mense lekker gekuier en daar's tot laat Saterdag aand makkie gehou met die baie kunstenaars wat opgetree het op die verhoog en lekker voetejeuk musiek gemaak het. Nog bekende nuus uit ons gemeenskap is dat 2 baie bekende persoonlikhede in Rustenburg, Daan en Sonet Viljoen, albei vir baie jare in die onderwys betrokke, verlaat Rustenburg na 31 jaar. Die mense sal dalk ook kan onthou dat Daan en Sonet is die ouers van Rustenburg se voormalige vroulike spiesgooier Sonet Viljoen met dieselfde naam, wat briljant presteer het by die Olimpiese spele en ook ander byeenkomste soos die wêreldkampioenskappe waar sy gereeld met van die medaljes weggekom het. Sonet was op 'n stadium een van die voorste vroulike spiesgooiers in die wêreld en was 'n ware ambassadeur vir Rustenburg. Haar ouers se vertrek van die Platina stad is vir ons betredingswaardig, maar ons wens hulle voorspoed toe. Dan mense wat gereeld na die TV-programma kyk, sal ook weet waarvan ons praat. As ons praat van Rachel Fourie. Sy is 'n nooi wat die kandidaat is vir die bekende Afrikaanse sanger Brendan Piper se harp op die program Op My Eis, waarin hy op soek is na 'n lewensmaat of 'n gepaste lewensmaat waarmee hy nie sal omgee om die lewe deur te bring nie. En dan al die verwikkelinge rondom ding. Ons het 'n aangrypende storie hier gepubliseer van Rachel, kollega Christel Besuidnout Oosthuizen, wat binnekort in die huwelik tree, het ons hiermee gehelp. Ons sê vir haar dankie, sy is 'n nuwe kollega by Rustenburg. Sy is 'n bemarker in ons advertensieafdeling. Ons het al voorheen vir haar welkom geheet hier by ons. Dan 2 oulike stories om mee af te sluit. The worst areas for hijacking in South Africa and the types of cars criminals are after.
Dit is interessant om te merk dat die eerste 3, goed, ons moet dalk sê dat die areas waar voertuigkapings die ergste hoogtyd vier is natuurlik Gauteng, die Wes-Kaap en KwaZulu-Natal. En dan is dit waarskynlik net so vanselfsprekend dat die eerste 3 voertuie op die mees gesoekte lys van kriminele is Toyota Fortuners, Toyota Hilux 4x4 bakkies en dan Toyota Yaris sedan motortjies of die sogenaamde hatchback soos hulle ook bekend staan. Dan gaan ons vir u vertel van 'n 3-jarige Rottweiler hond wat haar regter voorpoot verloor het en danksy 'n baie verdienstelike poging deur slim mense en diereliefhebbers, mense wat dit vergebring het op die terrein van dierevriendskappe, diereliefde, omgee vir diere en diereoperasies, het die pragtige hond gehelp met protese vir haar regter voorpoot. Ons sê sy of hy kry, dis 'n reën kry bioniese poot, 'n bionic paw. Dit is egter dan nie heeltemal die geval nie, maar hy kry 'n protese om die hondjie te help om weg te kom in die lewe wat vir hom voorlê. Hy is nou maar eers 3 jaar oud en daar's nog 'n lang pad voor en toe. Rustenburgers word gemaan om op die uitkyk te wees vir kriminele wat hulle selfone in die oog het, omdat hulle bankbesonderhede soek. Daar's 'n kort berigie oor die Rustenburgse boeremark wat die einde van maand plaasvind, waaroor ons berig. Daar's die in memoriam bladsy waarin ons die tragiese nuus aankondig van die afsterwe van 'n graad 12 leerling van die Hoërskool Rustenburg, wat van dese week ons harte geroer het. Daar's kompetisies waarna baie geld op die spel is, soos ons Sudoku kompetisie en ons gereelde blokkiesraaisel kompetisie. Daar's 'n wonderlike skaapbout breedie vir mense wat daarvan hou om lekker te eet. En ons gebruikelike kookbladsy en dan is daar ook huldeblyke aan, as ons dit nou so kan noem, en ek kon nou begrafnisdienste deur oorlewendes van mense wat afgesterf het en mense wat waardeer wat hulle vir die gemeenskap doen. Dit dan lesers, kykers, in a nutshell, that is Rustem McHale for this week. Next week, Wednesday, is the time of the week again for our weekly meeting. Remember to wear the safety belts, keep safe and be happy. En hou die blink aan bo. Ons groet julle tot volgende week dieselfde tyd, dieselfde plek. Groetnis.